Numeri 11, die volk by Tabéra, murmurering en straf. En die volk het hulle voor die ore van die Here beklaag, dat dit sleg gaan. En toe die Here dit hoor, het sy toorn ontvlam, en die vuur van die Here het onder hulle gebrand, en gewoed aan die kant van die laar. Toe het die volk na Moses geroep, en Moses het tot die Here gebid, en die vuur het doodgegaan. Daarom het hulle die plek Tabéra genoem, omdat die vuur van die Here onder hulle gebrand het. Die volk murmureer by Kibrot Hataava, die kwartels, en die gemengde bevolking wat onder hulle was, is met lus bevang. Toe het die kinders van Israel ook weer geween en gesê, wie sal vir ons vleis gee om te eet? Ons dink aan die visse wat ons in Egipte verniet kon eet, aan die komkommers en die waterlemoene, en die prei en die uie en die knoffel. Maar nou is ons siel dor, daar's glad niks nie, net die manna is voor ons oë. Die manna was soos koriandersaad, en dit het gelyk na balsamgom. Die volk het rondgeloop en dit versamel, en in handmele gemaak, of in vysels gestamp, en hulle het dit in potte gekook en daarvan roosterkoeke gemaak. En die smaak daarvan was soos die smaak van oliekoeke. En as die dou snags op die laar val, het die manna ook daarop geval. Toe het Moses die volk, volgens hulle geslagte, elkeen by die deur van sy tent hoor ween, en die toorn van die Here het grootliks ontvlam. Ook was dit verkeerd in die oë van Moses. En Moses sê aan die Here, waarom het u knegt kwaad aangedoen, en waarom het ek geen genade in die oë gevind nie, dat u die las van hierdie hele volk op my lê? Het ek hierdie hele volk dan ontvang? Of het ek hulle gebaar, dat u vir my sê, dra hulle aan jou bors, soos 'n oppasser die suigling dra, na die land wat u aan hulle vaders met 'n eed beloof het? Waarvandaan moet ek vleis kry om aan al hierdie volk te gee? Want hulle ween by my en sê, gee vir ons vleis dat ons kan eet. Ek alleen kan hierdie volk nie dra nie, want dit is vir my te swaar. En as u so met my wil handel, slaan my dan maar liewer dood, as ek genade in die oë gevind het, en laat ek my ongeluk nie aansien nie. Toe sê die Here aan Moses, bring vir my 70 manne uit die oudstes van Israel bymekaar, van wie jy weet dat hulle oudstes van die volk en sy opsigters is, en bring hulle by die tent van samekoms, dat hulle daar by jou kan staan. Dan sal ek neerdaal en daar met jou spreek, en van die gees wat op jou is, sal ek afsonder en op hulle lê. En hulle sal jou help om die las van die volk te dra, sodat jy dit nie alleen hoef te dra nie. En aan die volk moet jy sê, heilig julle teen môre, dan sal julle vleis eet, want julle het voor die ore van die Here geween en gesê, wie sal vir ons vleis gee om te eet, want dit was vir ons goed in Egipte. Daarom sal die Here vir julle vleis gee, en julle sal eet. Julle sal nie 1 dag, of 2 dae eet nie, of 5 dae, of 10 dae, of 20 dae nie. 'n hele maand lank, totdat dit uit julle neus uitkom, en julle daarvan walg, omdat julle die Here wat in julle midde is, verwerp, en voor sy aangesig gehuil en gesê het, waarom het ons tog uit Egipte uitgetrek? Toe sê Moses, 600.000 te voet is die volk onder wie ek verkeer, en u het gesê, ek sal aan hulle vleis gee, en hulle sal 'n hele maand lank eet? Sal daar vir hulle kleinvee of beeste geslag word, sodat daar vir hulle genoeg sal wees? Of sal al die visse van die see vir hulle versamel word, sodat daar vir hulle genoeg is? Maar die Here sê vir Moses, sou die hand van die Here te kort wees? Nou sal jy sien of my woord vir jou uitkom of nie. Toe het Moses uitgegaan en die woorde van die Here aan die volk te kenne gegee, en hy het 70 manne uit die oudstes
van die volk bymekaar laat kom en hulle rondom die tent laat staan. Daarop het die Here neergedaal in die wolk en met hom gespreek, en hy het van die gees wat op hom was afgesonder en op die 70 oudstes gelê, en terwyl die gees op hulle rus, het hulle geprofeteer, maar daarna nie meer nie. Maar 2 manne het in die laar agtergebly. Die naam van die een was Eldad en die naam van die ander Medad, en die gees het op hulle gerus. Hulle het behoort by die wat opgeskrywe was, hoewel hulle nie na die tent uitgegaan het nie, en hulle het in die laar geprofeteer. Toe hardloop 'n seun en vertel dit aan Moses en sê, Eldad en Medad profeteer in die laar. En Joshua, die seun van Nun, die dienaar van Moses van sy jeug af, antwoord en sê, my Heer Moses, belet hulle dit. Maar Moses sê vir hom, ywer jy vir my? Ag, as die hele volk van die Here maar profete was, dat die Here sy gees oor hulle almal mag gee. Daarop het Moses hom in die laar teruggetrek, hy en die oudstes van Israel. Toe het 'n wind wat van die Here kom uitgevaar en kwartels van die see af oorgedrywe en op die laar gestrooi, omtrent 'n dagreis hier en omtrent 'n dagreis daar, rondom die laar, en hulle was omtrent 2 el bo aan die grond. Toe het die volk opgestaan, daar die hele dag en die hele nag en die hele volgende dag, en die kwartels versamel. Hy wat die minste gehad het, het 10 homer versamel, en hulle het dit oral vir hulle uitgesprei rondom die laar. Die vleis was nog tussen hulle tande, voordat dit gekou was, toe die toren van die Here alreeds teen die volk ontvlam het. En die Here het onder die volk 'n baie groot slagting teweeggebring. Daarom het hulle die plek genoem, Kibrot Hattaava, want daar het hulle die volk begrawe wat so begeerig was. Van Kibrot Hattaava af, het die volk weggetrek na Haserot toe, en hulle het in Haserot gebly.